oeie dag. Dankie dat jy weer ingeskakel het. Ons wil graag hoor hoe hierdie bediening jou lewe aangeraak het. Stuur vir ons jou storie na info@als.org.za. Indien jy ons finansiëel wil ondersteun om hierdie bediening op die lig te hou, kan jy na ons webtuis te gaan of jy kan vorse 'n SMS stuur na 49724 en so 'n R30 bydra maak om hierdie bediening aan die gang te hou. Dankie dat jy ingeskakel het en geniet vandag se boodskap. Goeiedag, welkom terug en ehm um, dis altyd vir my lekker om hierdie oordeenking saam met julle te doen en tyd saam met julle te spandeer en ek leer net so saam met julle dag vir dag. Nou die hele week is ons besig om God se stem te erken. En miskien is jy 'n persoon en en moenie skuldig voel daaroor nie wat wat kan sê, weet jy, wat sover gaan dit goed? Sover hoor ek. Ek hoor wat julle sê as julle sê julle hoor God se stem want Ek hoor die dinge wat in my lewe gebeur. Ek weet waar God my leiding gegee het om besluite te, te maak, hoe om dinge te gaan. En en ons hoor dit. Party mense hoor dit en en hulle sê dit gaan goed. Nou 1 Samuel 7:12. Samuel het toe 'n klip gevat en dit regop gesit tussen Mizpah en Sheen. Hy het die plek Ebenezer genoem, want het hy gesê tot nou toe het die Here ons gehelp. Samuel het 'n oorwinning en hy bou 'n monument. Hy rig klippe op en hy sê Ek wil hierdie onthou want dit gaan so ver goed. God het ons gehelp en en miskien is dit tyd dat ek en jy begin monumente oprig vir die kere wat ons wel God se stem gehoor het. Waar ons moes besluite neem of dinge moes doen en ons het geweet maar God het vir my die antwoord gebring. Het ons nog monumente, plekke wat jy jou herinner aan daardie tyd want sien dit gaan jou help deur 'n die moeilike tyd wat kom. Want as jy wonder oorie maar ek hoor nie God se stem nie kan nie net terug na daai monument toe. Ons doen dit wanneer jy verjaar, miskien verjaar jy vandag en daar gaan 'n koek wees of 'n foto of iets wat jou herinner aan vandag se se tyd wat mense vir jou kom sing het en en wat ook al. Hoeveel keer herinner jy jouself met iets in jou lewe wat jy sê, "Daad God my gehelp. Daad God vir my die antwoord gegee. Daadte ek God se stem gehoor." Op 'n manier wat net jy kan verduidelik, maar ons moet momente monumente kry waar ons momente waar God met ons gepraat het kan herinner aan en ook mekaar kan herinner en dit gaan ons positief hou en weet maar God is nog altyd met ons gesels en is nog altyd by ons. So gaan kyk bietjie wat is die momente en die monumente in jou lewe wat jy wil oprig en sê daar en daar het God deurgekom vir my en ek het sy stem gehoor. Kom ons bid. Here, dankie dat U vir ons plekke gee. Almal van ons het iewers in ons lewe as ons gaan terugkyk, gaan ons dink daar daar het God vir my die antwoord gegee. Ek besef nou ek het nie geweet hoe en watter kant toe nie en toe kom die antwoord of ek het nie geweet waar om daai besluit te maak of hoe om dit te doen en toe het hy vir my antwoord gegee. Here, dankie dat ons sulke geleenthede het en mag ons mekaar motiveer en inspireer deur ons stories te vertel. Ons monumente vir mekaar te wys en sê op daardie dag toe daai een gebore is of toe dit gebeur het, was die Here by my en hy het vir my die leiding gegee. Dankie dat U 'n God is wat belangstel in ons lewens en dat U altyd teenwoordig is en altyd beskikbaar is. Ek prys U en ek eer U in die naam van Jesus. Amen. Lekker dag en gaan dink bietjie terug oor oomblikke in jou lewe wat jy eintlik 'n monument kan oprig. Tot volgende keer. Totsiens.